Ons begin met die datahantering. Die volgende waardes word gegee: 199, 106, 103, 199 en 110. Goed, nou begin ek hulle. Ons eerste opdrag is, ons A-opdrag is om dit te rangskik van klein na groot. Nou die kleinstes wat ek kry is 99 en weer 'n keer 99. En dan het ek 'n 100 en ek het weer 'n 100. Ek wil hom net 'n bietjie anders skryf, anders gaan my spasie min raak. Goed, dan het ek 299's, ek het nou 200's, dan die volgende een sal 103 wees, en dan die volgende een is 106, en dan daarna kry ons nog 110. Nou tel ek altyd, hoeveel getalle was hier? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En hier het ek nou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Goed. Nou by B sê hulle ek moet die omvang bepaal. En die omvang is nou die grootste minus die kleinste. So dit gee vir jou 110 minus 99. En dit is 11. Goed. Nou kom ons by die tweede een, die mediaan. Dis B1, hierso is B2, dit is die mediaan. En die mediaan is die middelste getal. Goed, nou as ons nou hierso kyk, dan sien ons nou dat die middelste getal is 100. Want daar is 1, 2, 3, dan is dit die middelste getal en weer 1, 2, 3. So die middelste getal, die mediaan, is 100. Dan die derde een doen ons die gemiddeld. Die gemiddeld is die som van al die getalle en dan deel ons hom deur die aantal getalle. Goed, so kom ons kyk, die som van die getalle, nou tel ons op, is 99 plus 99 plus 100 plus 100 plus 103 plus 106 plus 110. Daar is nou 7 getalle, dan weet ons ons staan een uit nie. En ons deel hom deur 7, want daar is 7 getalle. Goed, nou tel ons alles op. Gou-gou 99 plus 99 plus 100 plus 100 plus 103 plus 106 plus 110. En dit gee vir my 717 gedeel deur 7. Nou deel ons hom deur 7 en dit gee vir jou 102. 102,4. Goed, die volgende vraagie was die modus. Kom ons trek net 'n lyntjie so. Die vierde een is die modus. En die modus is die getal wat die meeste voorkom. En as ons nou hier kyk, daar's twee getalle wat die meeste voorkom. 99 kom twee keer voor en 100 kom twee keer voor. Ok, by nommer 2 gee hulle vir jou die getalle 55, 62, 55, 62, 54, daai een het ek verkeerd. 55, 62, 54, 65, 57, 75 en dan kry jy 54. Goed, nou gaan ek hulle van klein na groot rangskik. So wat ek nou doen is, ek skryf nou byvoorbeeld 55, dan skryf ek 62, dan skryf ek 54, dan skryf ek 65, dan skryf ek 57, dan skryf ek 75 en dan skryf ek weer 54. So ek skryf hulle nou neer. Jy moet hom van klein na groot skryf, so kom ons kyk nou. Nou skryf ons 54, 54, 55, 57, 62, 65 en 75. Hoeveel getalle het ek hier? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En hier het ek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In B1 vra hulle vir ons, ons moet die variasiewyte gee. Variasiewyte. En variasiewyte is net 'n ander naam vir omvang, so jy gaan presies dieselfde doen. So dit meen die grootste minus die kleinste. En dit gee dan vir jou, die grootste is 75 minus die kleinste is 54. So nou het jy 75 minus 54 en dit gee vir jou 21. Ja, kom maar nou uit vir, kom ons sit hom terug. En dit gee vir jou, 21. Goed, in B2 vra hulle vir jou die modus. En die modus is die getal wat die meeste voorkom. En as ons kyk, het ons hierdie keer net een getal, daar is 2 keer 54, so die modus is 54. Dan kry ons die volgende ene, B3. Dit is die mediaan. En wat is die mediaan? Die mediaan is die middelste getal. En nou kyk ons, ons het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 getalle. So in die middel lê 65. Nee, ek jok, laat ek uitvee. Ons kyk nou hierso. Die middelste getal is as hy van klein na groot lê en dit sal die middelste getal wees. Daar is 57, want hy het 3 links van hom en 3 regs van hom. So dit is 57. En nou kom ons by die gemiddeld. En die gemiddeld is dan som van al die getalle gedeel deur die aantal getalle. Nou goed, nou gaan ons hulle optel. 54 plus 54 plus 55 plus 57 plus 62 plus 65 plus 75. En dan deel ons dit deur die aantal getalle en dit is 7. Ok, dit gee vir my 422 wat ek moet deel deur 7. En as ons dit afrond, is dit 60,3. Mense, hierdie is baie leerwerk, dis 'n maklike werk, maar leerwerk, jy moet weet wat elkeen beteken, dan kan jy lekker baie punte kry in jou toets en eksamen.